Ons opskrift dan vanavond, Satan se oorlog. In ons studie van die boek Openbaring kom ons baie gauw by die prominente saak, dat soos die opskrift daar staan, Satan het 'n oorlog teen die 10 gebooie. Kom ons lees vir jy uit Openbaring 12 vers 9 en vers 17. Kom ons neem in. En die groot draak is neergewerp jou slang wat genoem word die duivel en die Satan. Dis môre aand se inleiding. Die ou groot draak is neergewerp jou slang wat genoem word die duivel en die Satan wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde en let mooi en sy engele is saam met hom neergewerp. Môre aand gaan ons ook sien hoe die val van die engele gekom het. Die laaste vers van Openbaring 12 vers 17 sê, hierdie Satan, die duivel, die draak was vertoornd op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer. En as jy verder sal sien die hoogtepunt van vanaand teen die gebooie van God. Die hoofthema van Satan se aanval op ons as mens, die manier hoe hy ons wou aanval, hoe hy teen die Here sou wou werk, daar staan dit uit die woord van God. Hy het 'n aanslag teen die gebooie van God. Hoekom is dit vir hom so belangrik? Hoekom wil hy die oorlog voer? Openbaring 14 vers 12. Die 10 gebooie is deel van die definisie van 'n heilige. Hou vir 'n oomblik vas en lees saam met my Openbaring 14 vers 12. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is so ietsie wat die Bybel ons leer van dit wat die Here graag in ons wil lewe sal wil laat realiseer. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof van Jesus bewaar. Satan is te deur bewus daarvan dat die Here graag in u hart en in my hart sy liefdeskode wil inplaas. Vandaar dan dat ons sien dat Satan 'n oorlog het teen die gebod van God. Nou plaas ons vir u die laaste hoofstuk van die Bybel. Dis ook die laaste hoofstuk van die boek Openbaring. Die 10 gebooie, interessante opskrif, is deel van ons paspoort in aanhalingstekens tot die hemel. Luister hierna. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe. Ingaan deur die poorte van die stad. Begin jy so ietsie verstaan, wanneer Satan omwend tot die mens, veral hulle wat die Here wil dien, is sy fokus op die gebod van God. Is sy fokus inderdaad op die gebod van God. Met dit in gedachte, kom ons staan nou en ons bid saam. Kom ons staan. Ons Vader in die hemel, ons staan vanaand allemaal saam om te deel aan hierdie gebed. O Heer, ons kom van aand tot aand omdat ons wil verstaan wat in die laaste boek van die Bybel staan. Ja, o Heer, omdat ons al reeds weet, is u openbaring soos u Vader, God die Vader, dit aan u gegee het. En o Heer, waar ons reeds gesien het dat die bose Satan, hy wat geval het uit die hemel, 'n oorlog het teen u gebod. Ja, en dat dit deel van dit is wat in ons lewe in en deur u deur die wedergeboorte in ons harte geplaas moet word, wil ons u vra dat u by elkeen van ons vanaand naby sal wees. Dat ons sal verstaan wat u wou gehad het ons moes verstaan toe u vir aan ons die openbaring gegee het. In u genade wil ons vra dat u elke woord vir ons sal aanpas. Dat deur u die woord sal lewe. Ons weet almal dat deur die woorde van 'n mens geen lig tot ons kan kom nie. Maar ons wil u vra dat u met die Heilige Gees naby elkeen van ons sal wees en waar ons u woord gaan saam lees, dat u in u liefde naby ons sal wees, want ons het gekom om van u te leer. Amen. Waarmee ons begin vanaand in die grootste onderwerp, die Heilige Gees is getrou, elkeen van u het 'n begrip van waaroor dit werklik gaan, wil ek hê u moet verstaan
die plek waar die 10 gebooie, dit waar die in Satan sy oorlog, sy felle oorlog het, wat het deel dit uitmaak in die woord van God. Kom ons lees vir jy Exodus 31 vers 18. En hy dan Moses, toe hy geëindig het om met hom te spreek op die berg Sinai. Waar was Sinai? Dit was toe God neergekom het en aan ons sy gebooie gegee het. Kom contact maak het met sy volk. Die 2 tafels van die getuies gegee, tafels van klip, en nou wil ek jy moet mooi let, beskrywe met die vinger van God. 2 hoofpunte wat ons al daar sien. Ja, die Bijbel is op papier of op papier is dan aan ons gegee. Die enigste gedeelte wat nie op papier gebring was nie, maar wel op klip, is die 10 gebooie. En die 10 gebooie is die enigste gedeelte wat God persoonlijk aan ons gebring het. Die Bijbel sê vir ons, dit is geskrywe met die vinger van God. Exodus 32 vers 16 sê so ietsie by. Die tafels was die werk van God. Moses het nie die tafels geskrywe nie. Wie het dit geskrywe? God met sy eie vinger, en daarom staan daar in die Bijbel, die skrif was ook die skrif van God, in die tafels gegrafeer. Ek wil jy moet dan pertinent weet, die enigste gedeelte van die woord van God, wat persoonlik van hom afkom, is die 10 gebooie. Miskien begin jy verstaan, waarom Satan een speciale oorlog het, teen die 10 gebooie. God het dit nie persoonlik gebring, aan geen een oorgelaat nie. Dit is in sy handskrif. Wie van u het nog daar by die huis, een brief van u moeder of u vader, in sy eie handskrif, maar u vader of moeder is vandag al in sy graf? Ek sien die hande. Ja, geliefdes, u moet onthou, wanneer u die 10 gebooie die woord van God oopmaak, dis die gedeelte in wie sy handskrif, met wie sy vinger geskrywe, het die ingeneem, dan sê ons so baie, ons is verbondskinders, wat ons inderdaad is. Maar ek wil hê, jy moet weet, wat vanaand die inhoud van die testament is. Wat is die inhoud van Gods verbond met ons? Ek lees nou vir jy, Deuteronomium 5 vers 22. Met hierdie woorde die Here die hele vergadering, op die berg, uit die vuur, die wolk en die wolkendonkerheid, met een groot stem toegespreek en niks meer nie, en dit het hy op 2 kliptafels geskrywe. Dit het hy op 2 kliptafels geskrywe en niks meer nie. Dit is die totale wil van God. En nou 4 vers 13, toe het hy aan hulle sy verbond verkondig wat hulle beveel het om te doen, die 10 woorde op 2 kliptafels. Tafels. Jy en ek, die die genade van die Here is verbondskinders. Maar wat is die inhoud van die verbond? Die wat? Die 10 gebooie. Dis wat God in ons wese wil inplan, die sy wonderwerkende krag. Die 10 gebooie, dit waarop Satan sy fokus gerig het, waarin op hy sy oorlog plaas, is die enigste gedeelte wat persoonlik van God kom. Dis die inhoud van die verbond, dis op kliptafels geskrywe. En wat ons nou gaan doen, ons gaan so 'n oomblikkie stilstaan by elkeen van hierdie gebooie. So ietsie probeer sê van dit wat God aan ons gebring het, dat ons nader aan die Here kan kom met 'n begrip, wanneer ons net nou na die oorlog van Satan sal stap. En ons gaan begin deur die 2de tafel eerst te hanteer. Onthou dat die eerste 4 gebooie hanteer ons liefde teenoor God. Die laaste 6 hanteer ons liefde teenoor ons naaste. En omdat ons naaste van ons, God moes die naaste aan ons gewees het, maar omdat ons ons verhouding met ons naaste so ie wat beter ken, gaan ons vanoggend, of liewer dan vanaand, begin by ons 2de deel van die 10 gebooie, ons naaste liefde. Ons begin dus met die 5de gebod. Eer jou vader en jou moeder. Hierdie gebod, soos jy om daar lees, blyk of hy in een rigting spreek, dat jong mense hulle ouers moet eer, maar ek kan nie verseker dat in die oorspronklike, dit 'n 2-rigting gebod moet wees.
Ons as ouers moet respect vir ons kinders hê, moet hulle eer en die selle van die Heer na ons as ouers. Miskien stel die boek Maleagi dit baie beter. Maleagi sê, die harte van die vaders moet teruggebring word na die kinders, die harte van die kinders moet teruggeneem word na die ouers, na die vaders. Ons lei baie in ons persoonlike lewe, omdat hierdie gebod, hierdie begeerte wat God vir ons het, nog nie tot wasdom in ons lewe gekom het nie. Die vijfde gebod hanteer dus die verhouding wat daar tussen ouers en kinders moes wees. Ons bots baie in die samelewing met mekaar. Sommige van ons meer as andere, maar luister na hierdie sinsnede. Die verhouding wat daar tussen ouers en kinders bestaan, vooral in hulle kinderdae, bepaal die geluk of die ongeluk van een mens in sy volwasse lewe, van hierdie kind vir sy hele bestaan. Dis 'n baie raak gebod, daarom die huisgesin. Die huisgesin is die fondasie van die geluk of die ongeluk van die hele samelewing. Ja, die harte van vaders, die harte van moeders moet teruggebring word na hulle kinders. Die kinderse harte moet teruggebring word, daar moet eenheid wees, want wat in jou kinderdae met jou gebeur, bepaal jou hele res van jou lewe. En ons vyand in die verband, onthou Satan het 'n oorlog teen die 10 gebooie, Satan het 'n oorlog teen die huisgesin. En in die gejaagde lewe, daar is min ouers, en hier is vanoggend ouers, daar is min ouers, wat een verhouding met hulle kinders het. Die Universiteit van Bloemfontein het op een stadium een opname gemaakt van meer as 1000 huise. Onder correctie, ek denk dit was in 1975, waar hulle aan meer as 1000 deure geklop het en geanalyseer het, om te sien hoeveel tyd spandeer die gemiddelde Suid-Afrikaanse ouer met sy kind. Die skok was, dat hy die 24 uur, jy maar tussen 18, 23, 24 minute met jou kind spandeer. Maar die skok daarvan, was dat net 3 tot 6 minute daarvan, twee rigting kommunikasie was. Daardie 18 minute, 24 minute wat jy wel spandeer, is net een rigting kommunikasie. Het jy jou huiswerk gedoen? Het jy die gras gesny? Daar is net 3 tot 6 minute wat ons as ouers daarom hoor, hoe het dit met jou seun gegaan vandag by die skool? Weet jy dat hy vandag verwerp was? Weet jy dat hy alleen was vandag? Weet jy wat het hy deurgemaak? Of dra u kind maar sy smarte alleen? Die gemiddelde Suid-Afrikaanse ouer het nie 'n verhouding met hulle kinders nie. Daarom luister hierna. Die vyfde gebod is net so belangrik soos die vierde, soos die sewende. Hierdie gebooie is gelyk soos Jakobus 2 vers 10 sê. Ons kinders ly omdat ons as ouers hierdie gebod nie nakom nie. Ons self ly omdat ons hierdie gebod nie nakom nie. Kinders en jong mense, ons maak 'n fout as ons nie ons ouers eer nie. Jy lê die fondasie vir jou eie ondergang as jy jou kontak met jou ouers sou breek. Dit is ons plig om die vyfde gebod te onderhou. Dit is ons plig om dit te doen. Ouers, ons wat so baie bid en hoop vir ons kinders se toekoms, het jy nou 'n verhouding met hulle? Het jy hulle nou lief? Spandeer jy nou tyd met hulle? Want as jy nie nou kontak maak nie, kan jy maar seker wees van smarte, pyn in die toekoms. Baie bekommernis lê in die toekoms as jy nie nou reeds kontak het nie. Kom ons kom by ons sesde gebod. Jy mag nie doodslaan nie. Moord begin in die gedagtes van die mens. Doodslaan is moord. Dit begin by haat vir iemand, maar weet dat as jy iemand haat, jy self die meeste daaronder ly. Nie die persoon wat jy verwerp nie, nie die persoon wat jy verag nie, jy self ly die meeste daaronder. Onthou om te haat, om mense te verwerp, is net so oortreding van die gebod as egbreeksgebod. Elkeen staan gelyk in die opsig. As ons kwaad vir mekaar spreek, dan saai ons die dood om ons. Die mens ly vandag baie vanweë verwerping.
As ons van 'n persoon kwaad spreek en hom kritiseer, beteken dit dat jy hierdie gebod nie onderhou nie. Dit beteken dat jy nie gelukkig is nie. En die rede vir jou ongeluk is die verdorwenheid van jou hart, wat sy uiting vind in die oortreding van hierdie gebod. Ek wil hê jy moet hoor, as ons haat, dan lei ons. As ons haat, dan lei ons. Ons lei omdat naaste liefde nog nie in ons wese tot wasdom gekom het nie. Omdat u die Here nog nie toegelaat het nie, en die Satan is dankbaar daaroor, want dis die een saak wat hy by u tot wasdom wil bring, dat jy nie 'n verhouding met jou medemens moet hê nie, dat jy verwerping aan jou medemens, in plaas van liefde na jou medemens, dat jy verwerping gee. Kom ons kom by die sewende gebod, jy mag nie eeg breek nie. As daar een gebod is wat meer gevaarlik en rampspoedig is om te oortree, is dit hierdie gebod. Net soos die vyfde gebod, kom ons nou weer by die gesin, maar hierdie keer beweeg ons na die huwelikskamer. Hierdie keer kom ons by die huwelik self. En Satan besef, dat as hy 'n huwelik en dis die huisgesin kan vernietig, hy die wêreld aan sy voete het. As die huisgesin val, dan val die hele samelewing. As daar een gebod meer rampspoedig is om te oortree, is dit hierdie een, jy mag nie eeg breek nie. Wie hierdie gebod oortree, eindig in chaos. Daar is geen lewensvervulling buite hierdie gebod nie. Gaan stap maar saam met die mense wat hulle totaal aan hierdie dinge oorgegee het. Kyk maar na hulle strak gesigte. Hulle is altyd aan die hardloop. Hulle is dwalende geeste, vervulling ken hulle nie, hulle is hopeloos verslaaf, hulle geliefdes waarvoor hulle omgee, lei daaronder, maar hulle self kan daar niks aan doen nie. Sulke mense is erger as diere, hulle is duivels in menslike gedaante, van die ware heilige liefde weet hulle niks nie. Die wêreld is vol manne en vroue van hierdie soort, hulle mooi netjiese huise, is soos hel daar binne. Dink as jy kan, in wat 'n rigting hierdie kinders geskoei word. Die ellende van 'n groot klas is so groot, dat die dood vir hulle verkiesliker sou wees, aan die pen van E.G. White. Ja, geliefdes, seks buitekant die huwelik is 'n vuur. U is besig met dit wat God in sy, ons is besig met dit wat God in sy eie handskrif aan ons gebring het. Seks buite die huwelik is 'n vuur. Wie daarmee speel sal homself verbrand. Dit maak jou so benewel dat jy vir niks anders kan bestaan nie. Satan het 'n felle oorlog teen die huweliksverhouding. En weet jy dat die huwelik, weet jy dat hierdie gebod in die tuin van Eden al reeds ingeplaas was? Ja, ons erf die huweliksbeginsel, dat die man sy eie ouerhuis sou verlaat, sy vrou sou aanhang en hulle sou een word, erf ons uit die tuin van Eden. En Satan het sy fokus baie beslis hierop ingestel. Die agste gebod. Ons sal vinnig stap hierdeur, want ons wil by die oorlog van Satan kom. Die agste gebod sê, jy mag nie steel nie. Ons is almal tot 'n meer of minder mate aan hierdie gebod skuldig. Ons weerhou soms inligting tot ons eie voordeel. Hierdie dinge ontneem ons van ons vrymoedigheid en dit bring 'n voorbeeld aan jou eie kinders wat daar aan jou eie tafel groot word, wat nie vir hulle goed is nie. Wat tot 'n groot mate hulle ondergang is. Hierdie verkeerde en negatiewe voorbeeld waarna hulle nou in hulle vormingsjare blootgestel word, is tot hulle ondergang. Luister wat sê Spreuke 20 vers 7 vir ons. Wie reg doen en eerlik lewe met sy kinders, gaan dit goed. Hoe gaan dit met die integriteit van u en my daar in ons binneste? Dink jy ons kinders ken ons? Die feit dat u en ek nie in die diepste van ons wese eerlik is nie, ontneem ons kinders van die voorbeeld wat hulle van u en my moes gehad het. Wie reg doen en eerlik lewe met sy kinders, gaan dit goed. Die negende gebod. Jy mag geen valse getuies teen jou naaste spreek nie. Die kern van die negende gebod
het te doen met die verhouding wat een ek het tot ons medemens. Tot ons medemens. Onthou, die tweede tafel is naaste liefde. Kom stap deur hierdie stappe saam met u. Die leen is liefdeloos. Die waarheid is vol liefde. Maar ons gesindheid blyk nêrens so duidelik as aan ons woorde nie. En nou moet jy eerlik wees, want dan kan die Here vanoggend vir u iets doen. Dan kan Satan in hierdie aspek vanmôre 'n verloorpad in die eie hart hê. Wat is u gesindheid vanoggend teenoor u medebroeders? Ons gesindheid blyk nêrens so duidelik as in ons woorde nie. Ons slaan mekaar so maklik met woorde. Ons praat agter die rug van mekaar en 'n so verhaal oor ander word maklik geglo. Ja, wanneer u valslik praat oor u medebroeder, word hierdie verhaal maklik geglo. En daar is normaalweg baie waarheid in die verhaal. Wat jy oor jou naaste verkondig, daar is waarheid in daardie verhaal. Maar dis 'n onnodige waarheid. Dis 'n vergrote waarheid, dis 'n liefdelose waarheid en dis die meeste van die tyd 'n halwe waarheid. Maar net die feit dat jy met soveel lus oor jou naaste kan loop, wys dat jy, of liewer dat die Satan in hierdie aspek in jou lewe sukses het. Wonder wat maak ons daarmee? Ons kom by ons tiende gebod, die laaste een van die tweede tafel, dan gaan ons by ons eerste tafel begin. Die tiende gebod. Jy mag nie begeer nie. En hierdie gebod, die woord begeer, staan nie alleen nie. Hy is gekoppel aan jou naaste. Jy mag nie, die Bybel sê, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Sy vrou mag jy nie begeer nie. Sy diens mag, of enigiets wat van jou naaste is nie. Daar is niks verkeerd om 'n ideaal te koester, om 'n ding in die lewe te begeer, mits dit nie ander mense sou ontneem nie. Enigiets wat van jou naaste is nie. Die tiende gebod is in werklikheid 'n samevatting van al die gebooie. Die tiende gebod sê vir ons waar die kwaad begin in ons harte. Miskien sê Jakobus dit vir ons mooier. Jakobus 1 vers 14 tot 15. Ek wonder of ons saam leer. Ek wonder of ons besef, hier is die metodes hoe Satan die ewigheid van u en my wil ontneem. Luister na hierdie een. Waar begin kwaad? Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daarna, as hy die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde, en as dit sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood. Elke verkeerde daad in mense lewe begin eers in jou wese, in jou hart. Elke daad wat jy pleeg, kom ons stap deur hierdie stappe. Hier kom, so kom die val van die mens, so word u gelei deur die bose, hy wat 'n oorlog het teen die gebod, en sy oorlog is teen u gemik. Luister hierna, saai jy 'n begeerte, dan begin jy 'n gedagte oes, maai. Saai jy 'n gedagte, dan maai jy 'n daad. Saai jy hierdie daad, dan kom dit as 'n gewoonte. Saai jy 'n gewoonte, dan maai jy uiteindelik 'n karakter. Saai jy 'n karakter, dan maai jy 'n ewigheid. En as begeerte eers in jou hart die oorhand kry, word jou naaste vir jou 'n struikelblok. Iemand wat uit die weg gery moet word. Van naaste liefde weet u dus dan niks nie. Hoe ongelukkig die mens tog, wat deur sy eie begeerlikheid verteer word. Hy buig voor niemand nie. Almal moet voor hom buig. Die teenoorgestelde van naaste liefde. Is u so 'n mens? In hierdie korte oorsig van die tweede tafel, ons het net vinnig ietsie gesê wat nie naby aan die beskrywing kom van wat God bedoel nie, kan ons besef dat hierdie hemelse gebooie is. Maar hierdie is liefde, en nou moet u baie mooi inneem. En dit gaan u die eerste vier gebooie laat verstaan. Hierdie is liefde waartoe ons as mens nie sonder die Here in staat is nie. En dis waarom ons die eerste tafel vir ons so belangrik is. Dit gaan oor ons liefde en verhouding met God wat alleen ons van harte kan verander. Kom ons kom by die eerste gebod, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Onthou, slegs God kan u en my van harte verander.
Slechts die Here kan u in u wese niet maak. En nou sê die Here, jy mag geen ander gode voor my aangezicht heen. Een afgod is dit waarin jy jou hele wese spandeer. Kom ons neem geld als een voorbeeld, want Paulus neem dit. Geld is vir baie van onze afgod. Geld speel in baie en meeste van onze leven het hy een beter plek als wat die Here self het. Want geld kan vir ons groot dinge gee. Geld kan vir ons motors, huise, oorseese reise gee. Maar geld kan jou nie van wese, van hart verander nie. Luister hoe Paulus dit stel. Onthou die Here sê, jy moet hom eerste stel. Die Here sê vir ons in 1 Timoteus 6, vanaf vers 8, maar as ons voedsel en kleren het, moet ons daarmee vergenoegd wees. Maar die wat rijk wil word, hier is jou methode waarmee jy geluk wil bekom in jou leven, maar die wat rijk wil word, val in versoekinge en strikke, en baie dwaas en skandelike begeerlikhede, wat die mens laat wegsink in verderf en ondergang, want, dit wat ons denk voor ons alles zo bring, want die geldgierigheid is die wortel van alle ewels. En omdat sommigen dit begeer het, het hulle self afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Geld kan jou nie van hart verander nie. Luister na vers 11. Maar jy, kind van God, man van God, vrou van God, vlug van hierdie dinge weg. Jaag na gerechtigheid, jaag na godsaligheid, jaag na verhouding met God, leer God ken, vraag hom u nie te maak, dis waar geluk vandaan kom. Daarom is die heel eerste gebod is, jy moenie afgode in jou leven heen nie. Ontdek die een wat alleen jou kan lei. Goed, ons kom nou by ons tweede gebod, jy mag vir jou geen gesnede beeld maak nie. En hier is een wat ons baie makkelijk vir onszelf kan sê, maar ons maak ons nie vir onszelf gesneden beelde meer vandag nie. Maar miskien is het vir ons goed om te onthou wat die sentiment hier achter was. Waarom het die mense vir hulle beelde gemaakt? Wat jy moet onthou, is dat elke beeld wat ooit aan bid was, was door mense hande gevorm. Met andere woorde, die mens het besluit hoe die beeld moet lyk. Maar belangriker as dit, nie net hoe hy moes lyk nie, dan het die mens ook hulle eie reels kom gee. Met andere woorden, dat was goed uitgewerkte reels wat die mens uiteindelijk zelf, die reels wat hij bereid was om te geven. En dit doen ons ook met die woord van God. Nou moet je stil zitten. Hier die gebod en sien wat hier naar voren komt. Soms doen ons dit met die Bijbel ook. Markus 7 vers 7 tot 8 sê Jezus, maar te vergeefs vereer jylle my dier leringe te leer wat geboeie van mense is. Baie reels wat ons as christene vandag volg, kom nie werkelijk uit die woord van God uit nie. Maar dan is daar weer reels wat ons nalaat. Met andere woorde, ons het die woord geneem. Daar het geneem wat ons wil hê en ander dinge neergesit. Ek lees die twee tekste weer saam. Jezus sê, maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat geboeie van mense is. Want terwijl hulle die gebod van God nalaat, terwijl die 10 geboeien nagelaat word, hou ons als mens aan die oorlevering van mense vast, wat mense bepaal het. Ook hier het die Satan na aan ons gekom. Kom ons kom nou by die derde gebod. Die derde gebod sê, jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie. As ons die naam van die Here ydelik gebruik, het dit nie net 'n invloed op jouself nie, maar ook op jou toehoorders. Die achting wat ons vir God moes gehad het, word dus verbreek. Dis waarom die Bybel het so duidelik stel. Maar ons wil nog 'n punt aanraak. Baie van ons gebruik die naam van die Here nie ydelik nie, maar ons het baie goedkoop praatjies oor die Here. Ons kom by die punt vandag dat ons rondom elke theekoppie sal die mense en oor die Here gesels. Maar nie as die Bybel is 'n fondasie nie, maar jou eie persepsie. Selfs in ons gebede is hier bly daar na vore kom 'n herhaling, en die Here sê, jy moet versigtig wees, jou gebede moet nie 'n ydele herhaling van woorde wees nie. Ons moet seker maak, dat wanneer ons die dinge van die Here wil oordra, dat daar 'n fondasie van die Here daaraan geskoei sal wees. Daar is baie mense wat vandag goedkoop getuienis het. Ek hoop jy gaan hierdie woorde reg verstaan.
Hulle sal sê, Jesus het my gered. Jesus het my gered uit die doolhof van sonde. Jesus is die middelpunt van my lewe. Maar terwyl hulle lewe, met die woorde wat hulle uit, nie in een opsig ooreenkom nie. Daarom sê die Here vir u en my, wanneer u o heilige dinge aanraak, wees versigtig. Wees versigtig. Kom ons kom by die vierde gebod. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Hierdie gebod bring ons by die klimaks of die geheim agter die 10 gebooie. Ek wil hê jy moet nou mooi luister. Daar is geen krag in hierdie gebooie self nie. Die krag lê in die persoon agter die 10 gebooie. Die persoon is die skepper van hemel en aarde. Hy het ons gemaak en net hy kan ons herskep. Ons as mens, ons wil het oor en oor vir u stel, is nie tot die liefde wat in die 10 gebooie omskryf word in staat nie. Dis slegs wanneer ons tyd met God deurbring, wanneer hierdie liefde tot wasdom gelyk kan word. En dan moet u hierdie punt nou mooi inneem, van die 10 gebooie, van al 10 gebooie, weet u wat een van hierdie gebooie word die eerste in die Bybel genoem? Want ons wil hê jy moet besef, die geheim agter die 10 gebooie lê in die vierde gebod vasgevang. Kom ons maak die Bybel nou oop reg aan die begin. Die vierde gebod is die gebod van die 10 wat heel eerste deur God genoem was. Omdat daar nie krag in hierdie gebooie self is nie, die krag van hierdie gebooie om dit te laat realiseer in een my lewe lê in die verhouding met God. Ons is nou oop by Genesis 2. Genesis 1 vertel vir ons hoe die wereld en die mens geskep was. In Genesis 2 is die skepping voltooi. En kyk wat nou na vore kom. Genesis 2, ons is oop aan die begin van die Bybel. So is dan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leermag. En God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het. Op die 7de dag het hy gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het die 7de dag geseën en geheilig, omdat hy daarop gerus het van al sy werke wat God geskaap het, deur dit te maak. Waar was die vierde gebod of die Sabbat gebod, dis al ingestel? Reg in die skepping. Ons staan by die vroeë môre van die skepping. En wat is die eerste versoek wat God tot ons as mens het? Kom ons lees dit soos God het in die 10 gebooie dan vir ons skrywe. En ek wil hê moet net hierna veral na vers 11 kyk. Die Here skryf met sy eie vinger, gedenk hierdie Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen. Kyk na daardie geen. Jy of jou seun of jou dogter, jy moet toesien dat jou hele huisgesin hierby inpas. Hoekom moes ons en hoekom moet ons dit doen? Wat is die betekenis van hierdie gebod? Kyk wat skryf Jesus hier in die vierde gebod, want. Vers 11 begin met die woordkie want en in die middel van die verse het die woordkie daarom. Hier kom die rede, hoekom het God hierdie gebod heel eerste geplaas? Hoekom was dit die heel eerste versoek wat God tot die mens gebring het? Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak. In die gebod word ons herinner aan die feit, dit was by die skepping ingestel. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die seën alles wat daarop is. En op die 7de dag het hy gerus, daarom, hier kom die rede nou, het die Here die Sabbatdag geseën en geheilig. Ons wil weer vir u sê, die geheim van die 10 gebooie lê in die God wat die 10 gebooie gegee het. Dis net wanneer jy tyd met God deurbring, wat jy verander kan word. Oorwin die kwaad met die goeie, soos Paulus dit vir ons bring. En daarom, die vierde gebod, is die geheim agter hierdie gebooie. Kom ons lees hierdie paragraaf weer vir u. Hierdie gebod, die Sabbatsgebod, bring ons by die klimaks of die geheim agter die 10 gebooie. Daar is geen krag in hierdie gebooie self nie. Die krag lê in die persoon agter die gebooie. Die persoon is die skepper van hemel en aarde. Hy het ons gemaak, net hy kan sy liefde in ons harte inplaas. Ons as mens is nie tot die liefde wat in die 10 gebooie omskryf het in staat, tensy ons deur God niet gemaak is nie. Die 10 gebooie, dit wat teen Satan sy oorlog het,
is inderdaad dan die omskrywing van die karakter van God. Die 10 gebooie is die volmaakte wil van God. Godse volmaakte wil vir u en my is liefde teenoor ons skepper, liefde teenoor ons naaste. En daarom vind ons dat Satan een oorlog het in die gebooie. Ons is terug by die boek Openbaring. Hierdie draak was vertoorn. Hy het weggegaan om oorlog te voer teen hulle wat die gebooie van God bewaar. Wie is hulle? Die mense wat God wil dien. Satan het een oorlog rondom die 10 gebooie. Die 10 gebooie, die enigste gedeelte wat deur God self geskryf is, die tafels van die getuienis, tafels van klip, beskrywe met die vinger van God. Die tafels was gedoen, dit was die handskrif van God. Die 10 gebooie is die inhoud van die verbond. Toe het aan hulle sy verbond verkondig, wat hulle beveel het om te doen, die 10 woorde op 2 kliptafels. En nou kom ons by ons moeilike gedeelte. Die Christelike wêreld is vandag, en ek wil jy moet mooi luister, die Christelike wêreld, hulle wat die Here dien, is oor die 10 gebooie in 2 gedeel. Helfte van die Christelike wêreld sê, dat die 10 gebooie aan die kruis genaal is. Ons hoef dit nie meer te doen nie, dit is weg. Die ander helfte van die Christelike wêreld sê, hoe kan die 10 gebooie ooit verwerp word? Hoe kan die egbreeks gebod, hoe kan die gebod wat sê, jy mag nie doodslaan, nie steel, egbreek, of wat er een van die 10? Dit is mos ewigheidsbeginsels. Dit moet mos altyd waar wees, dat jy nie mag doodslaan nie. En nou, sal hy, en onthou Satan het 'n aanslag teen die 10 gebooie. Ernst is in die 2 beginsels, het Satan sy hef, sy hand op die hef. Helfte sê, hierdie gebod, wat God self geskryf het, is nie meer van toepassing. Die ander helfte sê, hy is nog van toepassing. En nou het ons die moeilike taak, dat hy self, dat die woord vir hy sou sê, wie, wat is waar. Ons gaan hierdie veldtocht teen die wet van God, of hy die groot vraag, is die 10 gebooie in die kruis genaal of dan nie? Begin met 2 tekste, al 2 vanaf Paulus, waar het blyk of Paulus homself weer spreek. Die groepering wat sal sê dat die 10 gebooie aan die kruis genaal is, sal graag Galasiërs 2 vers 16 lees. Kom ons lees dit. Terwyl ons weet, ons is nou besig om uit die woord van God te lees, u weet wat op die tafel lê. Terwyl ons weet dat die mens nie regverdig word uit die werke van die wet nie, maar alleen deur die geloof in Jesus Christus, selfs ons het in Christus Jesus geglo, sodat ons regverdig kan word uit die geloof in Christus en nie uit die werke van die wet nie, omdat uit die werke van die wet geen vlees geregverdig sal word nie. Sien jy? Uit die wet sal niemand regverdig word nie. Daarom dan, die wet is nie meer van toepassing. Die wat dit, die teenoorgestelde siening, hulle sal graag Romeine 2 vers 13 lees. Omdat nie die hoorders van die wet by God regverdig is nie, maar die daders. Hier blyk dit amper op die Bybel om weer spreek. En is nie eens 2 verskillende skrywers nie, is dieselfde skrywer. Die een Paulus het nou net gesê, die werke van die wet sal niemand gered word nie, en hier sê Paulus weer, omdat net die daders van die wet by God regverdig sal wees. Hier is 2 moontlikhede. Of Paulus weerspreek hom, of Paulus praat van verskillende wette. Ons het baie keer die gewoonte, omdat ons die 10 gebooie die bekendste aan ons is, dat wanneer ons die woord wet, die woord W-E-T lees, dan wil ons dadelijk aan die 10 gebooie dink. Maar die 2 hoofdthema's reg deur die Bybel is, of die gebod van God, wat die 10 gebooie is, of die wetboek van Moses. Daarom wat die wanneer die woord wet in die Bybel geskrywe staan, moet jy vir jy gaan naslaan, na wat die wet verwys hy. Kom ons geef jy 'n paar voorbeelde. Romeine 7 vers 21. Hier kom die woordjie wet voor, en kyk of dit na die 10 gebooie kan verwys. Ek vind dus hier die wet.
Als ik die goeie wil doen, is die kwaad bij mij aanwezig. Verwijs het hier naar die 10 geboeien? Nee. Die wet van zonde. Je wil baie keer zo graag goed doen. Maar Paulus zegt: ik vind hier een wet in mijn leven. Ik besluit om goed te wees, maar ik vind dat ik die kwaad doe. Nee, die volgende vers, vers 22, die verwijst naar die 10 geboeien. Want ik verlustig mij naar die wet van God, naar die innerlijke mens. Paulus zegt: ik verlang naar dit wat in die 10 geboeien omschreven wordt. Nou, vers 23, die wet van je gemoed. Maar ik zie een ander wet, wat in mijn leden strijd voert, tegen die wet van mijn gemoed, mij gevangen neem. Hier wil ik je me dan duidelijk zien, elke keer wanneer die woord wet gebruikt wordt, dat dan baie duidelijk is, je moet afleiden of dat naar die 10 geboeien verwijst of niet. Nou wil ik weer, je moet prominent die verschil raak zien tussen die wet van God en die wet van Mozes. 2 Konings 21 vers 8, let baie mooi op, want dit is een baie belangrike zaak wat ons vanmorgen bespreek. Satan het de oorlog tegen die 10 geboeien. Die helft van die christelijke wereld sê, het is niet meer van toepassing nie. Is dit waar? Hier kom die antwoorden. Die Heere sê in 2 Konings 21 vers 8, ek sal die voet van Israël niet meer laat rondswerwe uit die land wat ek aan hulle vaders gegee het nie. As hulle volvolig sal handel volgens wat ek hulle beveel het. En volgens die hele wet wat my knecht Moses hulle beveel het. God sê dit gaan goed gaan as julle gaan luister na wat ek hulle gegee het. Wat een gebod het God geskrywe? Die 10 geboeie. Maar dan hou God niet daarop nie. Hy sê jy moet ook naar die rest van die Bijbel kyk. Die wetboek van Moses is in werkelijkheid die heel eerste 5 boeken. Dit wordt genoemd die Pentateuch. God sê hier, ek gaan die vaders, ek gaan julle nie meer laat rondswerwe nie, as julle volvolig gaan handel, volgens wat ek geskryf het, wat ek gegee het, en die wet van my knecht, Moses. In die boek Nehemia word het ook aangehaal. Ek wil even die onderscheid zien. Op die berg Sinai, wanneer het God op die berg Sinai neergedaal, toe hy die gebod met zijn eie vinger geskryf het. Op die berg Sinai het hy neergedaal, hy het met hulle gesprek uit die hemel, hy het aan hulle regte verordeningen, betrouwbare wette, goeie inzettingen en geboeien gegee, baie wette en inzettingen was op die berg Sinai gegee. Dit moest Moses neerskrywen, maar daar was net een gedeelte wat God die pen opgetel het, en niet op papier of papier is geskryf het nie, maar op klip, wat een gedeelte was dit? Die 10 geboeien. Daarom staan dat. En die heilige Sabbat het hy aan hulle bekend gemaakt. 1 geboeien en inzettingen, en een wet door die dienst van die knecht Moses. Op die berg Sinai die 10 geboeien gekom en die hele rest van al die inzettingen. Ja geliefdes, ek wil jy met dis baie duidelijk verstaan. Daar is een gebod op kliptafels en daar is die rolle of die woord van God of die Pentateuch soos ons vandag ken. God het Moses geïnspireerd, soos hy David geïnspireerd het, soos hy Matthäus, soos hy vir Paulus, soos hy vir Petrus gedoen het. Allemaal van hulle het God die mense geïnspireerd en hulle het geskrywe, maar die enigste gedeelte van Gods woord, wat persoonlijk van hom afkom, is die 10 geboeien. Nou wil ek jy nog een ding wat jy moet besef. Die 10 geboeien was binnen in die ark. Binnen in die allerheiligste, in die heiligdomstelsel was daar een heilige vertrek, dan een allerheiligste vertrek waarin die priester net een, hoëpriester net een keer per jaar kom, en in die allerheiligste was daar een ark, en wat was binnen in die ark? Die 10 geboeie, of kom ons lees het liewe vir u. En achter die tweede voorhangsel, ons lees nou uit Hebreërs 9 vers 3, achter die tweede voorhangsel, die tabernakel wat genoemd was die allerheiligste plek, waarin die gouden wierookbak was, die ark van die verbond, rondom heeltemal met goud oortrek, waarin die gouden kruik van, met die manna, die staf van Aaron, wat gebloeid het, en die tafels van die verbond. Ek wil net besef, dat die 10 geboeien het in die heiligdomstelsel, in die allerheiligste, in die ark geplaas, die hele kern van die hele heiligdomstelsel. Waar was Moses' wetboek geplaas? En toen Moses die woorden van die wet klaar in een boek geschreven heeft, tot die einde toe,
het Moses aan die leviete wat die verbondsark dra, bevel gegee en gesê, neem hier die wetboek, nie die twee kliptafels nie, en sit het neer aan die kant van die verbondsark van die Heere Julle God, dat het daar teen, dat het daar as een getuie teen julle kan wees. Wat ek graag wil hê in die studie, in die oorlog, wat Satan teen die gebod van God het, wat jy moet verstaan is, daar is een wetboek, en daar was 10 gebooie, op klip geskrywe deur God self. Nou daar die wetboek van Moses, daar die dinge wat handel oor die ceremoniële sake, oor hoe jy moes offer, oor al die besnijdenis, dit was aan die kruis genaal. Kom ons lees dit vir u. Kolossense 2 vers 14. En die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg, dit weggeruim het, deed dit aan die kruis vast te naal. Wat was aan die kruis vast genaal? Die insettinge of die 10 gebooie? Kom ons lees vir u, wat Paulus skryf oor die gebod van God, meer as 50 jaar nadat Jesus al gekruisig was. 1 Korintiërs 7 vers 19. Die besnijdenis is nou niks. Die onbesnijdenis is nou niks. Daar die ding aan die ceremoniële wet van Moses. Na die kruis geld het nou nie meer nie. Dit maak nie saak of jy nou besny is of nie besny is nie. Maar die onderhouding van die gebooie van God. Is die 10 gebooie vandag nog van toepassing? Mag ons nou echt breek? Mag ons nou steel? Kan hy die gebooie ooit verander? Dis ewigheidsbeginsels. Daarom sê dit die besnijdenis is niks, die onbesnijdenheid is nou niks, maar die onderhouding van die gebooie van God. Jesus stel dit as volg. Kyk wat sê Jesus ook oor sy gebod. Jesus sê hier in Matteus 5, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie 'n jota of 'n titelkie. Die nuwe vertaling maak het dalk 'n bietjie makliker. Nie is die punt op die i, nie is die letterstreepie, nie is die koppelteken van die gebod sal ooit verander, totdat alles gebeur het nie. Daarom sê Jesus, elkeen dus wat een van die minste van die gebooie breek en die mens so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemel. Hierdie is 'n Joodse idioom wat beteken, jy sal glad nie daar wees nie, daar sal nie eens na jou verwys word nie, maar sê Jesus, elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemel. En ons wil hê jy moet besef, dat die 10 gebooie na die kruis nog diepere betekenis kry. Kyk hoe stel Jesus dit in die selwe hoofstuk verder. Julle het gehoor dat daar vir die mense van die oudheid gesê was, die gebod het gesê, jy mag nie eeg breek nie. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat net na 'n vrou kyk en haar te begeer, al reeds in sy hart met haar eeg breek gepleeg het. Ja, die 7de gebod kan nooit, is nooit weg nie. Hy kry nog diepere betekenis. Ja, as jy net reeds begeer, as die omstandighede daarby, sê die Here, die potensiaal is daar. Die gebod is reeds verdiep, maar die mooie wat die Bybel bring, is dat die Here hierdie wet in ons harte wil inplant. Want dit is die verbond, onthou die inhoud van die verbond is die 10 gebooie. Kyk wat sê Paulus in Hebreërs 8 vers 10. Want dit is die verbond wat ek na die dae sal sluit met die huis van Israel, spreek die Here. Ek sal my wet in hulle verstand gee, dit op hulle hart skrywe. Ek sal vir hulle God wees, hy sal vir my 'n volk wees. En dis waarom die Here kan sê, en ek wil hê moet nou let, ons kom nou by die mooi gedeelte oor die 10 gebooie. Hierdie gedeelte wat persoonlik van God kom, hierdie gedeelte wat die Satan 'n oorlog teen het, die gebooie is nie swaar nie. Hoe kan dit wees? Luister wat hier staan, 1 Johannes 5 vers 3 tot 4, want is liefde tot God dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie, want alles wat uit God gebore is, ons het nou net gehoor geliefdes, die Here sê, ek sal my wet in jou hart inplaas, dis waarom dit nie swaar is nie, as jy liefde doen oor God na verlang, as jy waarlik liefde vir jou naaste wil hê, sê die Here, ek sal dit in jou hart inplaas, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En dis die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Nou wanneer gaan ons hierdie wedergeboorte ontvang?
Miskien ons belangrijkste tekste wat nou gaan kom. Luister wat sê Jesus. Johannes 14, ons is nou by die vers 15. As julle my lief het, bewaar my gebooie. Kan Jesus hierdie woorde sê as daar die gebod weg is? As julle my lief het, bewaar my gebooie. En nou wil ek hier al die aandag hê. As jy dit gaan snap, wat Jesus hier sê, gaan iets groot vir jou oopgaan. Wie my gebooie het en die bewaar. Wie spreekt die Heere nou aan? Wie sy gebooie het en die bewaar, sê die Heere, dis hy wat my lief het. As jy hier die beginsel, as jy dit wil onderhou, sê die Heere, maar nou sien ek, jy het my lief, dis die wat my lief het. Wie my lief het, hom sal my Vader lief het, en ek sal hom lief het en aan hom, my aan hom kom openbaar. Wanneer jy hier die dinge wil doen, sê God, moet is een bewys dat jy my lief het. Nou gaan ek naar jou toe kom en my aan jou openbaar. In vers 23 sê hy dit nog sterker. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. My Vader sal hom lief het en ons, God die Vader en Jesus, sal in jou hart kom en in jou hart kom woning maak. Dis hoe die woord van God kan sê, dit is nie swaar nie. Ons is nie tot die liefdes in staat uit ons eie uit nie. Maar as God in ons hart kom woon, as ons dit wil doen, neem God het as die bewys. God gaan hom nie op onszelf afdwing nie, maar hy sê, as jy my lief het, bewaar my gebooie. En as jy dit doen, gaan ek in die Vader kom en in jou hart kom woning maak. Hoe begin die 10 gebooie na ons kom? Dis in die begin eers ons stigmeester. Galasiërs 3 vers 23. Maar voordat die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof, wat geopenbaar sou word. Die wet was ons stigmeester. Die wet was dus ons stigmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof. Maar luister nou mooi, en nie meer nou mooi volg, maar nou dat die geloof gekom het, is ons nie meer onder die stigmeester nie. Beteken het ons is nou nie meer onder die 10 gebooie nie? Staan ons nou vry op egbreek en steel? Kom ons kyk wat verder aangaan. Paulus sê dit. Want die sonde sal oor julle nie heers nie. Want julle is nie onder die wet nie, maar ons is onder genade. En dis die reine waarheid wat daar staan. As ons vanmorgen die 10 gebooie hier op die skerm geplaas het, en elkeen van ons sou geanalyseer word, sou nie een van ons dit gemaak het. Ons is skuldig aan die liefdeskode. Dit het nog nie ten volle tot wasdom in ons leven gekom nie. Daarom daar is die liefdeskode, maar ons is in ons Godse genade. Hy vraag dan, wat dan? Sal ons nou sonde doen, omdat ons nie meer onder die wet is nie, maar onder die genade? Nee, stellig nie. Onthou, dat as jy met jou sonde na die Here kom, as jou sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy gaan jou vergewe, maar nou baie meer as vergewe, hy gaan jou nou reinig van jou probleem. Daarom sê Paulus, weet julle nie broeders, ek spreek met mense wat die wet ken, dat die wet oor die mens heers so lang as wat hy lewe. Stap saam met Paulus nou. Maar nou is ons ontslaaf van die wet waardoor ons gebonde was. Aangesien ons dit afgesterf het, sodat ons dien in die nuwigheid van die gees en nie in die oudheid van die letter nie. Nou wat is die nuwigheid van die gees en die oudheid van die letter? In die begin het jy die gebod in sy letter daar gesien. Jy het gesmag na daardie liefde, maar jouself kon jy dit nie doen nie. Maar nou kom God omdat jy wil en hy kom maak in jou hart woning. Hy en God die Vader kom woon by jou. Luister wat ontwikkel. Wat sal ons dan sê? Is die wet sonde? Is die probleem by die wet? Nee, stellig nie. Inteendeel, ek sou die sonde nie geken het as het nie vir die wet is nie. Dis is die wet heilig, die gebod is heilig, regverdig en goed. Die wet is nie 'n dooie letter nie. Dis is die wet heilig, die gebod is heilig, regverdig en goed. Voor ons die volgende tekst lees, moet die weer onderhou. Wie my gebooie het en die bewaard is hy wat my lief het. Wie my lief het, hom gaan die Vader ook lief het. Ek gaan my om kom openbaar, vers 23 sê, ek sal in sy hart kom woning maak. Die Heere sê, dis die verbond wat ek met jou sluit. Ek gaan my wette nou in jou wese gee.
Terwijl ons weet dat die mens dus nie geregverdig word uit die werke van die wet nie. Alleen deur die geloof in Jesus Christus. Kom ons lees hier die tekst volledig. Zodat ons geregverdig kan word uit die geloof in Christus en nie uit die werke van die wet nie. Omdat uit die werke van die wet geen vlees geregverdig sal word nie. Maar nou is die gerechtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Terwijl die hele wet en profete daarvan getuig. Hier die verlossing wat jou geskenk word, hier die wet van liefde wat nou in jou hart gegee is, is een geskenk wat God jou gee. Dit is nie uit jou eie werke nie. Jy onderhou nie die wet om gered te kan word nie. Jy onderhou die wet omdat jy gered is. Daarom staan daar, maar nou is die gerechtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Terwijl die hele wet, dit wat jou geskenk is, is juist dit wat daar omskrywe staan. En daarom word die vraag gevra, maak ons nou die wet tot nie deur die geloof? Nee, stellig nie, inteendeel, ons bevestig juist die wet. Het is juist hier die 10 gebooie wat nou deel van jou wese is. Ek moet dit weer vir jy lees. Maak ons dan die wet tot nie deur die geloof? Nee, inteendeel, ons bevestig juist die wet. Daarom sê die Bybel, omdat nie die hoorders van die wet by God regverdig is nie, maar die daders. Daarom leer die Bybel, jy sal aan jou vrugte geken word. Daar die liefde sal nou deel van jou wees. En daarom Openbaring se laaste hoofstuk sê, ek wil jy moet sien wat hier staan. En kyk ek kom gauw, my loon is by my, om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. En dis net wanneer God in jou wese is, dat jy liefdeswerk sal hê, dat jy liefde vir jou God, vir jou naaste sal hê. En daarom terecht sê die Bybel, salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe, ingaan deur die poorte van die stad. Geliefdes, die verbond van God sal in u lewe gerealiseer moet word. Jesus sê, dis die verbond, ek sal my wette in jou hart gee. Die wyse man Salomo, met die wysheid wat God hom gegee het, sê, die hoofsaak van alles wat gehoor is, vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Wie my gebooie het en die bewaar, dis hy wat my lief het. Wie my lief het, hom sal my Vader lief het, en ek, Jesus, sal my aan jou kom openbaar. Daar die tekst waarmee ons begin het as 'n weerspreking. Kom ons lees om nou vir jy in die nuwe vertaling. Dit is geen weerspreking nie. En toch weet ons dat die mens nie van sonde vrygespreek word deur die wet van Moses te onderhou nie. Jou tugmeester, die skuldbrief, is nie die 10 gebooie nie. Maar alleen deur in Jesus Christus te glo. Ook ons het tot die geloof in Christus Jesus gekom, en dit is hoe ons vrygespreek is deur in Christus te glo, en nie deur die wet te onderhou nie, want geen mens word vrygespreek op grond daarvan, dat hy die wet onderhou nie. Ons is deur genade gered. Maak ons dan die wet tot nie deur die geloof. Nee, stellig nie, inteendeel ons bevestig dan juist die wet. Hier kom die leidsaamheid van heiliges te pas. Hier wat zwaar in die lucht vanmorgen hang, is dat Satan een oorlog het teen die gebooie van God. Dan moet hy sien, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus, het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Ons sluit dan af. Satan het 'n oorlog teen die gebooie van God, en die ou groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word duivel en Satan, wat die hele wêreld verlei, hy is neergewerp op die aarde, sy engele is saam met ons, saam rondom ons, dis dan ook môre aan sy lesing, en die draak was vertoornd op die vrou hulle wat die Here wil dien, hy het weggegaan om oorlog te voer teenoor die ander nakomelinge, wat die gebooie van God
en die geloof in Jezus bewaar. Ons moet dus voorzichtig wees, dat ons niet samen met Satan, ons samen met Satan skaar, om een oorlog te heet in die 10 geboeien niet. Ons moet voorzichtig wees, dat ons niet aan Satan se kan vecht nie. Ek wil die volgende woorden stadig sê. Ons moet onthouden dat Satan en die gevallen engelen uit die hemel gewerp was, omdat hulle aan God ongehoorzaam was. Die probleem leidt daarin dat als die Heere één persoon in die hemel zal toelaat, waar die geboeien van God niet onderhoud of een beleidnis staan nie, zal die Heere Satan en zijn gevallen engelen weer moet terugnemen. Satan wil zo graag gloeien dat hij die gebod niet hoeft te onderhouden, nie, dat het aan die kruis genaal is. En als God één persoon in die hemel zou innemen, waar die gebod oortreden, waar het verwerp of niet nie, in een beleidnis staan nie, hoe kan hij dan Satan uithouden? Hulle is juist uitgewerp van wiele ongehoorzaamheid. Daarom het Satan een filosofie van een goedkoop genade. Ik lees vir Judas 1 vers 4. Want zekere mensen, hier is mensen wat samen met Satan in zijn oorlog werkt. Want zekere mensen het ingeslijpt, wat lang tevoren al opgeschreven is voor hier die oordeel. Goddeloze mensen, waar die genade van onze God verander in ongebondenheid. Jij is onder die genade van God, je hoeft niet die gebod meer te onderhouden. Waar die genade van onze God verander in ongebondenheid. En die enigste Heerser God, en ons Here Jezus Christus, verloon. Ons laatste transpirant in hierdie moeilike onderwerp, Satanse oorlog teen die 10 geboeien. En Spreuke sê die wijze man, Salomo, in die wijsheid wat God hom gegee het, wie sy oor wegdraai om nie na die wet te luister nie, self sy gebed is een gruwel. Wie sy oor wegdraai om na die wet nie te luister nie, self sy gebed is een gruwel. Als u en ek dus ons gedagtes wegdraai van die enigste gedeelte van Gods woord, wat persoonlijk door hom geskrywe staan, sê God, draai ek ook my oor weg van jou gebed. Dit is dan zwaar woorden wat drip in ons oren op hierdie oomblik. En Johannes sê dit misschien niet die sterkste. Hy wat sê ek ken hom en sy geboeie nie bewaar nie, is een leenaar. Satan wil baie graag hê dat u en ek dit moet wees, is een leenaar, en in hom is die waarheid nie. Kom ons staan en ons bid saam. Ons Vader in die hemel, wat nou tot ons gekom het, hang zwaar oor ons. Ja, u woord leer dat die Satan een oorlog het, nog steeds het teen u gebod. U woord leer dat die Satan en sy engele neergewerp is op hierdie aarde, dat hulle in en rondom ons is. En vanavond het ons terdee besef, o Heer, dat die enigste gedeelte wat u geskryf het, onder een felle vuur van die Satan staan, ja, en dat die christelike wereld in groot mate daarin deel. Baie van ons het dit onwetend gedoen, maar help ons om te besef dat het U verbond met ons is. Help ons om te weet dat U ons kliphartig vir ons wil verwijder en dat U hier die liefdeskode in ons wese wil inplaas. Sal U na U genade na aan ons kom. Sal U hier in ons harte, op ons hartstafels vir ons kom ingraveer, een liefde teenoor U en een liefde teenoor ons naaste. Ach, o Heer, sal U in en deur U kracht die wedergeboorte aan ons skenk, zodat U laaste boekse woorde ook waar kan word voor ons, dat ons deur en in U die geboeie het, en ons kan dit onderhou, omdat U saam met ons in ons wese is. Dankie dat ons weet, dat dit nie ons werke is wat ons red nie, maar dankie dat U vir redding ons die liefde gee, wat U graag tot wasdom wil brengen. Dank U, Heer, dat als ons elke dag val, dat daar vergifnis voor ons is. Dank U dat wanneer Satan met onze oorlog voert, U veilig met ons is. Dat ons samen met Paulus kan uitroep, ek ellendige mens, want ek die goeie wil doen, is die kwaad bij mij aanwezig.
en dan stap u weer nader en u reinig en u lei. Dank u, o Heer, dat ons in u kan rus. Bring ons dan morgen aan saam na u genadige wil. Amen.